Goeiedag en welkom bij Mosaïekse Oordenke. Ons gesels oor verantwoordelijkheid en genesing. En ons kyk vandag na genesingsvoorwaardes. Kom ons lees Jesaja 53 vers 4. Nogtans het hy ons skankede op hom geneem en ons smarte. Die het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat plaag die God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Kom ons las Jeremia 17 vers 14, het is net een uitroep. Maak my gezond, Here, dan sal ek gezond wees. Ek wil vier belangrike punte maak oor genesing, in die proces, wanneer ons siek is, na genesing. Proces in ons verantwoordelijkheid. In die eerste plek as ons siek is, is het voor ons nodig om te verstaan, dat die eerste punt is, dat die Heere God, is die een wat kan. Ons geleese gedeelte, sê wat het gebeur. Jesus het ons kankerde, dit is virusse, slechte bacterie enzovoort, op hom geneem. Siekte is die gevolg van Adamse oortreding. Jezus het ook ons smarte, die emotionele, hartseer, verwerping, op hom geneem. Al ons ongeregtighede het hy op homself geneem, en asof hy die skuldige was. Ook die onrecht wat ons aan ander gedoen het, sowel as die onrecht wat aan jou gedoen was. Dis elke mens se verantwoordelikheid om die vryspraak, wat die genade aan die mens geskenk is, nie te minag nie. Laat ons nie roekeloos raak, omdat ons nie altyd verstaan hoekom sommiges genesing ontvang en ander nie. Die enigste vraag wat ons moet vra is, wat het Christus aan die kruis afgehandel? Hy het einde gemaak aan smeek en betel, of dat ons die Here 'n klomp redes moet gee oor hoekom hy moet doen of nie moet doen nie. Die feit is dat God alreeds alles gegee het wat jy nodig het. En as jy dit glo of anders gestel saamstem hiermee, dan sê Jesus, vra in my naam. Om vir genesing te vra kan nooit ooit verkeerd wees nie. Net soos water nooit vir 'n dors mens verkeerd kan wees nie. Dit kan in enige vorm of houer kom. Net so moet ons verstaan dat God die gewer is wat op sy manier antwoord. Ek is die ontvanger, en sê eenvoudig dankie. Ons mag nooit dink dat God verskuilde agendas het, en met ons genesing, ons saligheid of redding spekuleer nie. Alle goeie gawes kom van ons Vader. Die tweede ding wat ons moet oplet, dat in die proces van siek wees en siekte en genesing, dat God kan genesing ook deur middel van professionele mense bewerkstellig, die mense, die professies om ons. Genesing kan nooit verkeerd wees nie. Luister na hierdie storie. Nou God, vreesende Tannie was dikwels deur die omgewing se kinders gespot, wanneer sy bid en na liedjies sing. Op 'n dag, toe bid sy ernstig vir kos. Haar kamertjie se venster was oop en die kinders het haar gebed gehoor. Hulle besluit om haar 'n streep te trek. Elkeen gaan haal gou 'n geldjie en saam gaan koop hulle brood en gooi dit deur die venster. Die tannie sien die brood en begin die Here dank vir sy voorsiening. Die kinders hoor haar lofprysing en voel skuldig. Hulle gaan klop aan haar deur om haar om verskoning te vra en te erken dat dit hulle was wat die brood deur die venster gegooi het. Die tannie sê toe, ag toe maar julle, dit maak nie saak as die duivel dit aflewer nie, solang die Here dit net stuur. Nou staan die vraag, gaan ons die Here dank vir 'n goeie chirurg, 'n goeie dokter, 'n terapeut, 'n sielkundige, homeopaat, 'n vriend, se raad of medisyne? Kan genesing of gesondheid ooit verkeerd wees, ongeag die bron en hoe hy kom? En derdes kyk ons na die steunstelsel om ons. Die mense na aan my wat my versorg. Mense by wie ek myself kan wees. Iemand met wie ek in my hart kan deel, wat het nie nodig is om weg te kruip nie, waar daar absolute aanvaarding en vertroue heers.
een plek waar ik onvoorwaardelijk geliefd en aanvaar word. Die ondersteuning van mijn geestelijke mentors en omgee, die oukies in die groepie wat ik het, die kerkse groepen, die tye wanneer jy self te moeg is om te lees en opbouwing uit die woord uit te kry, en iemand kan inroep en op iemand staat kan maak volgens Jakobus. Ons moet met verantwoordelijkheid ons geestelike steunstelsel versorg, ons vriendskapsbande te alle tye hoog te ag en te beskerm. Jy gaan dit een of ander tyd nodig hê. En vierdens die ek, die jy wat daarmee moet handel. Maak seker dat jy vergewe waar vergifnis gevra word, omdat jy vergewe is. Hê lief omdat jy geliefd is. Waak teen vrees. Hebreërs sê dat geloof is om die onsienlike te sien asof dit bestaan. Vrees bevat dieselfde eienskappe, namelijk om die onsienlike te sien asof dit bestaan. Jy bepaal aan watter kant jy staan. Jy skuld jou lichaam verantwoordelike oefening en eetgewoontes om gezond te functioneer. God vergewe jou oortredings. Jou lichaam vergewe jou nooit die skade wat jy aan hom doen nie. Ons sê 3 Johannes, juist dit vir ons, dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gezond is soos dit met jou siel goed gaan. Jou siel is die oorsprong en gee die pas aan. Ons kan nie toelaat dat negatieve gebeure een blyplek in ons siel kry nie. Een oggend bel het tannie my en sê dat sy stervend is. Ek besoek haar en vraag oor haar lewensreis. Sy vertel my dat sy 13 jaar lang elke dag begraafplaas toe loop en daarop haar dochter en kleinkind sy graf lê en haar vervloek, omdat sy haar kind geskiet het en toe haarself. Na gesprek het sy verstaan dat haar siekte verband hou met haar gedrag. Sy het ingestem om haar dochter vry te spreek, te vergewe en die bitterheid te laat gaan. Voeg jou by die lewendes, het ek dikwels vir haar gesê. Dink en praat, bid en sing, soos iemand wat gezond wil wees. Lewe voluit. Ek het voor my oog gesien hoe hierdie tannie verandering gebeur en hoe hierdie tannie dag vir dag gelukkig en vrolijker geword het, een gezonde mens wat een maand of wat terug wou sterf. Mag ons die genade vind om diep in ons sielsmens en ons emoties in te kyk en te vra, dra ek nie dalk 'n klomp gif rond wat my lichaam so vol gif pomp dat baie van my siektes meer psigosomaties is as anders. Mag jy die steunstelsel om jou, mag jy God in die prent, mag jy jouself in die prent sien en saam aspireer ons na goddelike gezondheid. Leef 'n gesonde lewe, mag die seën van die Here op jou pogings elke dag vir dag sal vat, mag jy daarin krag kry om 'n goeie lewe te lewe. Kom ons bid. Dankie Jesus dat U nie net ons liggaamsiektes gedra het nie, maar ook ons smarte, ons verwerping, ons eindas en ons pyn wat deur mense aan ons gedoen is. Ons kan vry wees daarvan soos dat ons van sonde deur U vry kan wees. Help ons Heilige Gees om ook diep in ons harte in te kyk, vry te spreek, te vergewe en dat ons voluit kan lewe, gesonde lewe kan lewe. Ons bid vir elke mens dat ons bewus sal wees en U elke dag sal dank vir goddelike gesondheid. In Jesus naam. Amen.